Ons sien in Handelinge 8 vers 26 tot 40 die verhaal van die hofdienaar van Ethiopië wat op reis was van Jerusalem na Gaza. En terwyl hy op reis was, was hy besig om met die profeet Jesaja te lees. En die Here het vir Filippus die opdrag gegee om op daardie pad te gaan en om hierdie man te ontmoet. En dan wanneer hy by hom kom, dan sê hy vir hom: "Verstaan jy wat jy lees?" Dan sê hy vir hom: "Nee, hoe sal hy nou weet as iemand dit nie vir hom uitlê nie?" En dan lê Filippus vir hom die skrifte uit, wat dan ook oor die doop gaan, en dan sê die hofdienaar vir Filippus: "Hier is water, wat verhinder my dan om gedoop te word?" En hy doop hom. En dan die volgende oomblik lees ons die volgende gedeelte in vers 39. En toe hulle uit die water opklim, het die Gees van die Here Filippus skielik weggevoer, en die hofdienaar het hom nie meer gesien nie, want hy het sy weg met blydskap gereis. Maar Filippus is in Asdod gevind. Hoe ver was Asdod van ongeveer van waar Filippus net weggevoer was? Dis om en by 30 tot 35 kilometer wat hy dan weer verskyn het.